ons jubel tot eer van die Here. Laat ons juig oor die rots by wie ons redding vind. Laat ons na hom toe gaan met lof, want die Here is die magtige God, die groot koning oor al die gode. Die dieptes van die aarde behoort aan hom, die kruine van die berge is syne. Eer aan die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Soos dit in die begin was, is dit nou en sal dit vir ewig wees. Amen. Kom, laat ons God aanbid. Ons sing 'n loflied hartlik saam tot eer van die Here. Kom, ons bid saam. Ons aanbid en ons dank U, Here. U is die enigste lewende ware God. U is oneindig en ewig, die almagtige Skepper en soewereine Heer van alles. U is geheilig en volmaak. U is volmaak in wysheid, reg, waarheid en liefde. U is die barmhartige en genadige God, wat ons liefhet, die enigste God wat ons aanbid en gehoorsaam. Aan U behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Aan U, O Vader, en aan U Seun bring ons lof en dank deur die Heilige Gees. U het gemaak, U het ons gemaak en U het ons gered en deel gemaak van die volk van God. Ons loof U en dank U. Ons verklaar ons liefde aan U, nou en vir ewig. Deur Jesus Christus ons Here bid ons. Amen. Die wet van die Here sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en die groot gebod. En die tweede wat hieraan gelyk is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan die twee gebooie hang die hele wet en die profete. Was julle, reinig julle. Moenie voor my verskyn as jy verkeerd doen nie. Hou op met
kwaad doen. Kom tog, laat ons die saak met mekaar uitmaak, sê die Here. Al was julle skaar lank en rooi van sonde, julle sal wit word soos sneeu. Al was julle peperrooi, julle sal wit word soos wol. Kom ons bid saam. Almagtige God, wat elke hart ken en aan wie al ons begeertes bekend is, en vir wie geen geheime weggesteek kan word nie. Reinig nou ons gedagtes deur die werk van u Heilige Gees, sodat ons u met ons hele hart sal lief hê en u heilige naam met groot ontzag sal verheerlik. Vergewe al ons sonde op grond van die dood en opstanding van ons Here Jesus Christus alleen. Ons bid dit in die naam van ons Verlosser. Here, ontferm u oor ons. Christus, ontferm u oor ons. Here, ontferm u oor ons. Amen. Aan elkeen wat met ware berou hulle sonde bely het en nederig voor God om vergifnis gevra het en net op Jesus Christus vertrou vir vergifnis, verkondig ek die vergifnis van hulle sonde in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Aanvaar jou vergifnis met vrede in jou hart. Soos julle kan sien, vanoggend is dit 'n bietjie in die donker. En ons bedank weer vir Eskom vir hulle wat ons vanoggend help met die krag. Maar ons is net dankbaar dat ons God kan prys, dat ons God kan aanbid. En vanoggend kom ons met hom en ons loof sy wonderlike naam. Kom ons sing saam. My enigste troos in lewe en dood is dat ek aan Jesus Christus behoort.
Ons gaan nou in 'n paar oomblikke voor God kom in gebed. En ons kom voor hom met ons behoeftes en ons nood. Ek wil u vra wie nou kyk op Facebook, as u enige behoeftes of enige nood het, wil ek u vra om net daar in die, waar dit sê comment, as u wil, kan u daar skryf wat op u hart staan, en dan kan ons saam met jou bid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons kom na u toe met al ons behoeftes en nood. Want u het ons in Christus Jesus uitgenooi om te bid en te vra. Want u wil uit genade luister na elkeen wat in geloof na u toe kom. Ons bid vanoggend weer vir ons gemeente, die sessie en almal wat leiding neem, dat u ons sal seën en sal lei deur u Heilige Gees. Bewaar en beskerm ons kerkverbond, die presbyterie en almal wat belangrike besluite neem, ook in ons algemene kerksvergadering, sodat ons net vir Jesus Christus, die koning van die kerk, sal volg in alles wat ons doen. Ons bid vir ons stad, en vir elke stad en dorp in ons land en in die wêreld, en vir die gelowiges wat daar woon. Seën almal met u voorsiening en beskerming, en lei alle mense tot geloof in u Seun, ons Here en Verlosser. In u genade, Heer, bid ons vir goeie weersomstandighede en oeste. Ons bid ook vir die herstel van ons ekonomie, saam met die ekonomie van die res van die wêreld. In hierdie tyd, Heer, waar almal hart beklei en almal hart veg teen die COVID-19. Vergewe ons nou ons gierigheid en misbruik van u gawes, en wees ons genadig ter wille van die wat arm is, wat honger en werkloos is. Help ons leiers en regeerders om die regte besluite te neem, sodat werk geskep kan word en almal in rus en vrede vir hulle gesinne kan sorg. In u genade, Here, genees al ons siektes en help elkeen wat swaar kry of angstig is, red hulle wat verlore is, deur die genadige werking van die Heilige Gees, en maak al u kinders getrou in ons roeping om u woord van verlossing aan elkeen te verkondig. En vat nou 'n oomblik en kom in stilte voor God en bring voor hom u behoeftes en u nood. Help ons, Here, red ons. Skenk ons u genade en beskerm ons. Help ons om getrou te wees aan mekaar en help ons om aan u getrou te wees, sodat ons elke faset van ons lewe net vir u en tot u eer sal leef en aan u sal toewy. Want u almag is bo alle mag, en u krag is sonder grense. U genade is oneindig groot, en u liefde sal ons nooit verstaan nie. Here, dink aan ons, en
aan hierdie gemeente met barmhartigheid, groot ontferming en met baie genade, want aan U behoort al die heerlikheid, die eer en ons aanbidding, Vader, Seun en Heilige Gees, deur Jesus Christus ons Here bid ons. Amen. Vanoggend wil ek lees van die boek van Openbaring, hoofstuk 5, vers 1 tot 14. Openbaring, hoofstuk 5, vers 1 tot 14. Kom ons hoor die woord van God. In die regterhand van hom wat op die troon sit, het ek 'n boekrol gesien, wat aan die voor en aan die agterkant vol geskrywe was, en wat met 7 reëls, wat met 7 seels goed versiel was. Toe het ek 'n sterk engel gesien, wat met 'n harde stem uitroep: Wie is waardig om die boek oop te maak, deur die seels daarvan te breek? Maar niemand in die hemel en of op die aarde of onder die aarde was in staat om die boek oop te maak en daarin te kyk nie. Ek het baie gehuil omdat daar niemand gekry is wat waardig was om die boek oop te maak en daarin te kyk nie. Toe sê een van die ouderlinge vir my: Moenie huil nie. Kyk, die leeu uit die stam van Juda, die afstammeling van Dawid, het die oorwinning behaal en aan die boek met die 7 seels oopgemaak. Toe het ek voor die troon wat omring was deur die 4 lewende wesens, tussen die troon en die ouderlinge, 'n lam sien staan, die een wat geslag was. Hy het 7 horings en 7 oë gehad. Die 7 oë is die 7 geeste van God, wat oor die hele aarde uitgestuur is. Hy het toe gegaan en die boek ontvang uit die regterhand van hom wat op die troon sit. Net toe die lam die boek neem, het die 4 lewende wesens en die 24 ouderlinge voor hom gekniel. Elkeen van hulle het 'n sitter gehad en 'n goeie bak vol wierook, die gebede van die gelowiges. Toe sing hulle 'n nuwe lied: U is waardig om die boek te neem en die seels daarvan oop te maak, omdat U geslag is en met U bloed mense vir God losgekoop het, uit elke stam en taal en volk en nasie. U het hulle 'n koninkryk en priesters vir ons God gemaak, en hulle sal oor die aarde regeer. Toe het ek rondom die troon en die lewende wesens en die ouderlinge 'n groot menigte engele gesien. Daar was duisende ter duisende, ja, miljoene en miljoene. Ek het hulle hard hoor uitroep: Die lam wat geslag was, is waardig om die mag en rykdom, die wysheid en sterkte, die eer, heerlikheid en lof te ontvang. Die hele skepping, alles in die hemel en op die aarde en onder die aarde en op die see, ja, alles wat daar is, het ek hoor sê: Aan hom wat op die troon sit en aan die lam behoort die lof en die eer en die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Die 4 lewende wesens het gesê: Amen. En die ouderlinge het gekniel en God aanbid. Mag ons God dank vir sy woord in die naam van die Vader, Seun en die Heilige Gees. Amen. Dit is geskryf: Toe sing hulle 'n nuwe lied.
U is waardig om die boek te neem en die seels daarvan oop te maak, omdat u geslag is en met u bloed mense vir God losgekoop het uit elke stam en taal en volk en nasie. U het hulle 'n koninkryk en priesters vir God gemaak en hulle sal oor die aarde regeer. Ek het altyd baie betekenis gevind uit hierdie woorde van die apostel Paulus in 1 Korintiërs 2 vers 2. Ek het my voorgeneem om met julle oor niks anders te praat nie as oor Jesus as die Christus en waaroor hom as die gekruisigde. Die apostel spreek hierdie woorde uit terwyl hy 'n brief begin skryf wat die gedrag van die kerk in Korinthe bestraf. Die kerk is so gefokus op triviale sake dat hulle die wese van hul geloof gemis het. Hulle was so gefokus op verdeeldheid in die kerk. Hulle het hul geloof in die gedrang gebring deur afgodediens te beoefen. En hulle het toegelaat dat seksuele onsedelikheid plaasvind. Nietemin bestraf Paulus hierdie gedrag en doen hy 'n beroep op die kerk om terug te keer na die hart van hul geloof, Jesus Christus en hom gekruisig. In wese herinner Openbaring hoofstuk 5 vir my in die drama van die Apokalips aan dat dit nie saak maak wat mag gebeur nie. Ons moet altyd ons fokus op Jesus Christus, ons Here en Verlosser sit. Selfs in hierdie tye van die COVID-19, selfs in hierdie tye van bierkrag, moet ons op elke tydstip, op elke minuut, in elke situasie, in enige omstandighede, moet ons altyd ons fokus op Jesus Christus, ons Here en Verlosser. God met die boekrol, met die 7 seels is op die punt om dit oop te maak en dit sal die oordeel van God oor ongelowiges uitspreek. 'n Onbekende skrywer argumenteer, die boek in die regterhand van God bevat waarskynlik amptelike uitsprake en vonnisse teen ongelowiges op aarde. En die nommer 7 simboliseer God se oordeel as perfek. Die vonnisse moet uitgevoer word voordat Jesus sy koninkryk op aarde kan bevestig. Openbaringe hoofstukke 6 tot 8 beskryf die oordeel, een vir een, omdat elke seël gebreek moet word. Die aandag van die apostel is afgelei deur 'n boekrol aan die regterhand van die een wat op die troon sit. Die wesenlike belang van hierdie rol het al hoe duideliker geword, omdat dit op weerskante van die papier geskryf is en met 7 seels verseël is. Een seël op 'n dokument van 'n aardse koning toon die belangrikheid daarvan. Maar 7 seels op 'n boekrol in die hand van die groot skepper van die heelal bepaal onoortreffelike belangrikheid en erns. Die apostel Johannes kon sien dat die verseelde dokument aan beide kante, binne en buite, geskrywe was, wat die erns van 'n reeds plegtige hemelse toneel vergroot, omdat dit baie belangrike inligting bevat, wat vir menslike oë verborge was,
beskerm teen engele oë, en die dokument is nie in staat om verander te word nie, want dit is beveilig en bewaak met sy 7 koninklike seels. So 'n veilige, verseelde en geheime dokument kon slegs deur die regte aangestelde ontvanger geopen word. En toe die apostel die toneel bly bekyk, ontdek hy dat dit die volle krag van God se woede en oordeel teen sonde bevat. En slegs 'n sondelose persoon sou waardig wees om die boekrol te oop. Maar die ganse mensdom is sondaars en is almal skort onder die heerlikheid van God. Die skokkende besef dat die mensdom gedoem is weens die sonde, het die apostel oorweldig en hy begin huil. Miskien het Johannes besef op daai oomblik dat die gewig van sy eie sonde nie volledig uitgewis kon word sonder dat die seels oopgemaak kon word nie. Want die sonde moet gestraf word as die oorwinning oor die dood en die hel behaal moet word. So skokkend is die sonde in die oë van God, dat die volle krag van sy woede en oordeel in volle mate op die godhatende, Christus verwerpende, gesneuwelde mensdom op die vervloekte aarde moet uitgestort word om te betaal vir die opgehoopte sonde van die ganse wêreld. Geen wonder dat Johannes huil toe hy besef dat daar niemand is wat waardig is om die seels oop te maak nie. Maar daar word spoedig aan hom verduidelik dat die lam op die troon waardig was om die seels te breek. Want die ewige, onsigbare Seun van God het die sondelose Seun van die mens sigbaar geword en die uiteindelike oorwinning aan die kruis op Golgotha behaal. Dit was aan die kruis van Golgotha dat die volle krag van God se oordeel op die Here Jesus Christus, die volmaakte lam van God, die son en die sondelose Seun van die mens, uitgegiet is. Wie se lewensbloed vergiet is om die sonde van die wêreld weg te neem en om te bepaal vir die prys van ons sonde, 'n sonde en my sonde en die sonde van die hele wêreld. Maar goddelose mans wat weier om die betaling van Christus vir ons sonde as 'n gratis genadegawe van God te aanvaar, sal gestraf en beoordeel word volgens hulle werke, wat nooit goed genoeg kan wees vir 'n heilige God nie, want daar is niemand goed nie, selfs nie een nie. Volgens Johannes se visie het hierdie land 7 horings gehad. Horings in die skrif praat van krag, en 7 is die getal van volheid. Die lam het dus volheid van krag op grond van sy dood. Onthou hoe Hebreërs dit uitstel. Daarom kan hy ook die wat deur hom na God gaan, eens en vir altyd verlos. Hebreërs 7 vers 25. Jesus het self na sy opstanding verklaar in Matteus 28 vers 18, aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Die 7 oë praat van volle intelligensie, onderskeiding deur middel van die Heilige Gees, 'n begrip van al die botsende beweggings van die menslike geskiedenis. Hierdie 7 oë is die 7 geeste van God, wat soos ons reeds gesien het, 'n
'n simbool van die Heilige Gees is. In die eerste hoofstuk van Johannes se Evangelie word van Jesus gesê dat hy het nie nodig gehad dat iemand hom iets van 'n mens vertel nie, want hy het self geweet hoe mense is. Johannes 2 vers 25. Hy verstaan die mensdom. Daarom is hy die een wat waardig is om die boekrol te neem en die seels oop te maak. Dus sien Johannes hom hier met die 7 verseelde boekrol in sy hande. Dit is die rede vir die aanbidding in die hemel. Dit is die dood van Jesus. Nie sy leerstellings nie sy wonderlike lewe van deernis of sy wonderwerke of wonders nie. Ook nie sy krag nie, maar die vergieting van sonde deur sy bloed vir sondaars. Ek neem nooit die beker van die nagmaal sonder om aan die woorde van Petrus te dink. In 1 Petrus hoofstuk 1 vers 19. Inteendeel, julle is losgekoop met die kosbare bloed van Christus, die lam wat vlekloos en sonder liggaamsbreuk is. Ek ken geen ander denker in alle literatuur wat die menslike hart meer kon smelt as die konsep dat ons wat die dood verdien lewe kry ten koste van die bloed van Jesus Christus. Dit is wat die nuwe lied van verlossing uitroep. Die ou lied is een van die skepping, maar die nuwe lied is die lied van verlossing. Ten einde laaste gaan ons vanoggend saam om die tafel van die Here deel. Daarom moet ons onsself herinner aan die eenvoudige feit. Dit gaan alles oor Jesus Christus en hom gekruisig. Niks wat ek en jy kan sê of doen, sal ons ooit waardig maak in die teenwoordigheid van God die Vader nie. Dit is slegs deur die liggaam en bloed van Christus dat ons waardig gemaak word om in die teenwoordigheid van God gevind te word. Ek wil afsluit met hierdie woorde van Craig A. Koester. Die dood van Christus is die manier waarop die krag van God losgelaat word. Dit is die krag van selfopoffering wat God se koninkryk opbou deur mense van elke stam en volk te verlos. Die lam is die primêre manier waarop Christus die openbaring geïdentifiseer word. Weereens, liedjies breek in golwe uit. Om waardig te wees is Christus die lam wat geslag is. Of ander liedere oor die lam is om saam met die hemelse gesange God te aanbid. En so vanoggend, kom ons gee groot dank aan God. Kom ons loof sy naam, dat sy bloed vir ons uitgestort is. Want jy sien, my vriende, daar is niks wat ek en jy kan doen nie. Ons kan nie mooi woorde praat nie. Ons kan nie goeie dade doen nie. Dit is net die lam van God, Jesus Christus, wat vir jou en my kan red. So kom ons gee hom dank, en kom ons gee hom loof. En aanbidding. Amen. Kom ons bid saam. Vader, ons is so dankbaar vir die liefde vir ons. Vader, ons weet nie wat om te sê nie. Maar ons dank U vanoggend dat deur U woord, dat U weer eens vir ons geleer het, dat dit nie oor my werke is nie,
dat dit nie oor my woorde is nie, maar Heer, dat dit oor U liefde is, deur U Seun, Jesus Christus, dat ons verlos is. Ons dank U, Heer, dat hy die lam van God is. Ons dank U vir U offer deur hom. Dank U vir sy liggaam en sy bloed. Dank U, Heer, dat deur U Seun Jesus Christus, dat U alles vir ons opgeoffer het. En so Vader, mag ons vanoggend in dankbaarheid voor U staan. Mag ons, Heer, Jesus Christus weer eens in ons harte aanvaar as ons redder en Heer. En Vader, ons bid vir die wie nie wil hoor nie en nie vir Christus wil aanvaar nie. Ons bid, Here, dat hulle sal verstaan dat hulle onder U oordeel is as hulle nie Christus aanvaar nie. En so Vader, ons bid vanoggend dat deur die krag en die mag van die Heilige Gees, dat U in mense se harte sal praat en dat hulle U sal aanvaar. En Heer, vanoggend praat met ons weer eens. As ons nou kom by U tafel en mag ons verstaan dat U ons so lief gehad het, dat U U enigste Seun aan ons gestuur het. En so Here, mag ons vanoggend deur U liefde verander word en mag ons hier voor U staan en mag ons U naam prys en mag ons die lam vir ewig prys. En Here, ons is so dankbaar vir alles wat U vir ons doen. Ons dank U, Heer, dat U vir ons voorsien. En in dankbaarheid, Heer, kom ons nou vanoggend voor U met ons dankoffer. En ons bid, Here, dat U dit sal aanvaar en dat U dit sal gebruik tot die vergroting van U koninkryk. Ons bid dit alles in die wonderlike naam van Jesus. Hierdie is die tafel van ons Here Jesus Christus. Almal wat in sy naam gedoop is ook die kinders, en ook die kinders word genooi om aan hierdie heilige sakrament deel te hê. Jesus sê, kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is leeg. Die Here is op hierdie plek. Dit is niks anders as die huis
van God nie. Dit is die poort van die hemel. Laat ons die sorge van die wêreld agterlaat, want ons word nou deur die koning van die heelal ontvang. Soos die Here Jesus in die nag waarin hy braaiers brood geneem het, so neem ek hierdie elemente van brood en wyn, om afgesonder te word van hulle daaglikse gebruik, om te gebruik vir hierdie heilige sakrament. En soos hy gedank en geseën het, laat ons ook tot God nader en ons gebede en dankseggings voor hom bring. Kom ons bid. Lewende, barmhartige God en Heer, dit is ons plig en ons grootste vreugde om U te eer, om U te prys, om U te dank en om U te aanbid. U het ons uit niks geskape nie en ons opgetel toe ons geval het. So lief het U die wêreld gehad dat U U eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Terwyl ons alles onthou wat Jesus vir ons gedoen het, die instelling van sy heilige nagmaal, sy verskriklike vernedering, die lyding, die kruis, die graf, en sy wonderlike verheerliking en verhoging, die opstanding op die 3de dag, die hemelvaart, dat hy aan U regterhand sit, en weer sal kom in majesteit. Loof ons U almagtige God, ons eer U, ons dank U, want U is die Here, ons God. Ons dank U, dat dit U behaag om ons aanbidding te aanvaar, terwyl ontelbare skares in die hemel U vol liefde dien. Engele en aartsengele sing en na mekaar roep, heilig, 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 is die Here van die leerskare. Die hele aarde is vol van sy heerlikheid. Hosanna in die hoogste. Geseënd is hy wat kom in die naam van die Here. Hosanna in die hoogste. O God, stort U Gees oor ons en oor hierdie gawes uit. Mag die brood en die beker vir ons die kosbare liggaam en bloed van U Christus wees, sodat ons wat daarin deel, nie veroordeel mag word nie, maar rein harte sal ontvang. Ons verwag die vergifnis van sonde, die gemeenskap van die Heilige Gees, die skatte van die koninkryk van die hemel en die paradys van U teenwoordigheid. Met een stem en 'n brandende hart loof ons U, prys ons U, eer ons U, dank ons U. Ons aanbid U nou en tot ewigheid. Amen. Broers en susters, luister na die instellingswoorde van die heilige nagmaal van ons Here. Terwyl hulle geëet het Jesus brood geneem. En nadat hy gedank en geloof het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam. Toe het hy die beker geneem en gesê,
drink almal hier uit, want dit is my bloed van die nuwe verbond, wat vir jou gestort is. Vir die vergifnis van al jou sonde. Hulle wat heilig is, mag alles wat heilig is ontvang. Net Jesus Christus is heilig. Julle wat met Christus Jesus verenig is, het sy naam met Christus ook heilig gemaak. Lam van God, U neem die sonde van die wêreld weg. Ontferm U oor ons. Lam van God, U neem die sonde van die wêreld weg. Skenk ons U vrede. Die liggaam van Christus, wat vir my gegee is. Die bloed van Christus, wat vir my gestort is. Wie by die huis is, die liggaam van Christus, wat vir U gegee is. Die bloed van Christus, wat vir jou gestort is. Ek wil die Here loof, met alles wat in my is, wil ek sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof, en nie een van sy weldade vergeet nie. Dit is hy wat al my sonde vergewe, wat al my siekte genees, wat my red van die graf, en my met liefde en ontferming kroon, wat my die goeie in oorvloed laat geniet, my die jeugdige krag van die arend skenk. Amen. Kom ons sing saam ons slotsang, Kerk van God, verkies, geheilig, julle is sy volk en vry. Christus van sy diens
vandag die hemel en die aarde tot getuie teen julle, dat ek die lewe en die dood aan jou voorgehou het, die seën en die straf. Kies die lewe, sodat jy en jou nageslag kan lewe. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle almal wees.